Possibly my fenster. Kan ons uitklim? Dit staan net. Ons hier toe. Ons hier toe. Net dit staan. Nee, dad. Papa, my fenster asseblief. Papa. Kan ons uitklim? Asseblief my venster. Papa, my venster. Asseblief. Kaas, hy kan nie hier by jou uitkom nie. Hy kan, asseblief my venster. Papa, ek vroeg papa, asseblief my venster. Hy kan nie by jou uitkom nie. Hy kan. Papa, asseblief my venster. Waarom maak ons papa bang? Sien hy alleen aan as ons hier bly sit. Hy gaan nie ophou nie. Kan papa asseblief my venster toe maak? Ons is in sy pad. Heer asseblief, vergewe my sondes en vat hom weg. Heer, ek vra jou asseblief so mooi. Beskerm ons. Hou ons in die hand. Ry. Hoe gou, papa?